Hierdie is die Jack Johnson Legacy Easter toernooi, maar die loting het bepaal dat hierdie wedstryd nie net 'n derby is nie. Hierdie wedstryd is 'n ontmoeting met die verlede. 'n oomblik waar geskiedenis, trots en identiteit vandag op die veld saamkom. Maar vandag skuif die fokus ook na die manne op die veld. Want almal kry nie hierdie kans nie. Hamlets, Mamre Rugby Club, julle dra nie net truie nie. Julle dra generasies. Julle stap nie net op die veld nie. Julle stap in voetspore van legendes. Mans wat hierdie klubs gebou het. Mans wat hierdie klubs gevorm het. Mans wat hulle liggame gegee het vir die name op julle bors. Hierdie is 'n voorreg. 'n voorreg om die eerste te wees in 50 jaar wat hierdie derby weer lewe gee. 'n voorreg om geskiedenis te skryf wat nog oor 50 jaar vertel sal word. 'n voorreg om te wys wat Mamre se seuns van gemaak is. Maar met 'n voorreg kom verantwoordelikheid aan die spelers. Speel hard, speel met trots, speel vir jou span, maar speel ook met eer. Onthou, die manier hoe julle vandag speel sal bepaal hoe hierdie dag onthou sal word. Nie net in 'n telling nie, maar ook in die gees. Want julle is nie net spelers nie, julle is die draers van hierdie dorp se hart. En al die ondersteuners, laat ons onthou, hierdie manne op die veld is ons kinders, ons broers, ons vriende, ons familie. Moenie hulle onder druk plaas om verdeeldheid te dra nie. Laat hulle speel in 'n atmosfeer van respek, trots en eenheid. Wie getrou is in die minste, is ook getrou in die groot, sê die boek van Lukas 16 vers 10. Vandag wys ons wat in Mamre leef, nie net in talent nie, maar ook in karakter. Mamre, Hamlets, dit is die voorreg, is julle sin, maar die oomblik is ons almal sin. Kom ons gee vir beide klubs 'n handeklop. Get goal. Okay. Got goal. You know tails. Come on. Tails. Tails. Okay. Is de Aspio. Is de Aspio. Zo, alleen tussen de los. Mooi speel, man. Lekker man, daar komen we, ja! Hier maar de klap, daar kom je boys! Hier komt geschiedenis nou aan. Hier komt de geschiedenis. Dames en heren, let's make some noise for Mamre. Ik hoor jullie niet. Kom ons celebrate voor Mamre. Kom
letterlijk 4 minuten oor voordat hierdie wedstryd afskop. Let's make some noise for Wembley! Come on! You can do better than that! Let's make some noise for
Daum. Ben niet voor jou. Ik ga zie jij gaan hier voor hem toe.
Nãy giờ anh chơi của anh với ô này cứ chờ ai kia luôn.
Dames en heren, weer wat die score sien nie. Is tans 8-7 aan die guns van Mallory. Dames en heren, dan gaat scoren Hemlets hier. Lekker man, Hemlets. Waar is Hemlets een mensen? Try time bij Hemlets. Lekker man, Hemlets. Hier komt McDon. Hier komt McDon.
Willen wat die score kan zien, die tans is 15-8 en Michiel van Hemlets.
Lekker man, Mamory. Die kom maar dan, zoals ik al zei, die kom maar goed dan. Hier wat die score, Kenny. Dan zie je, tans 13-15 aan die gunst van Lekkerman Hamlets.
Dames en heren, die 2 gaan beginnen. Na die 40 minuten kronos die Kings van Mammary. Onthou, dis bragging rights. Dis alles in een. Op de tijd. Dat er één toe. Ik kun je de kans pakken.
Die mannen spelen die stof staan nu. Die stof staan. Dan moet die mannen die ze peren wat aan nu. Ja. Ze kan niks zien genomen. Jullie ze peren. Dames en heren, scoort ons tegen zelf 18-13 in het begin van Hemmelets. Amarillo passer een rode kaart gekregen.
het werk is hier binnen nodig, dit om die fans op te tel. Die moeder al een hoog hier bekend. Kan ons aan die sekuriteit krijgen om dit hier die fans te staan? Kau kira berapa? Ayo, nak kemana? Dames en heren, jullie hebben die score kan zien, die score van artificiële. En die gunst van Hamlets, 18-30. Maar jij speelt erin, maar je kan het vangen in die wedstrijd. Ja, toen weet ik even om die plek te gaan. Ja, we zijn nog 28 minuten. Ja, maar wat ik probeer te zeggen, als je iemand opstuurt, dat is 18 jaar. Dat zie je wel.
Kasi kay lalagyan mo mama rito. Bien Escofi.
Dames en heren, als een misvang. Zo die score in mijn 18-18. Dames en heren, daar scoort Hamlets. Lekker man Hamlets. Waar is die Hamlet supporters? Hamlets, waar zijn er? Ito Matang. Dames en heren, daar is nog net 13 minuten oor van die game. Ja, nog net 13 minuten. Kita lihat. Ah, ya, setas. Lekker man Hamlets.
Julle wat hierdie skool kan sien, is nou tans 25-18 in die guns van Hamlets. Is al jou stoftig. Boem. Oh, namen dit pera hier weer, dat is het. Ja, donk is het. Tropik, papa. Sapas. Ito magay. Dames en heren, wat ik kan zien, die score staan ze 28-18 aan die gunst van Hamlets.
kaart. Oh, de kaart. Gele kaart. Aan de kant van Hamilton. Hamlet, sorry. Hamlet, sorry. Pwede na ako. Chris. Next time, Nick. Hij zei 17. Maar niet de oor nog. Hij zei weer 3 nou. Wat de hel was het niet? Wait, kijk eens aan. Robin. Dames en heren, nog 2 minuten oor van speeltijd. Kakis, hou je bal! Hou je bal, zit! Hou je bal, kat! Hij viel hem! Kat, hou je fucking bal, man! Ja, dat klinkt niet, joh! Is erin? Hey, daar nou, man! Ja,
Hamlet! Lekker maar Hamlet! Waar is die Hamlet supporters? Dames en heren, en dan worden maanden 3 Hamlets voor Spurs in die finals! Dames en heren, vieren voor Hamlet! En dat is een pas geworden kunst van Hamlet. Die is eerst erbij. Die is eerst erbij. Yes, man! Yes, man! Neem het